wil graag met julle praat oor nog 'n aangrypende goddelike ingryping. Ek kry 'n oproep van die internis uit die ICU in die hospitaal in Nelspruit. Hy sê vir my, hulle het een van ons lidmate daarso en hulle is baie bekommerd oor die oom. Hy is besig om al sy pype los te trek en sy ondersteuning wat hy het, en hulle dink hy gaan sterf as hy dit doen. En ek moet asseblief kom om hulle net te help, om met die oom te praat, om net te sê hulle dink sy tyd het nou al aangebreek. Ek sê ja, ek los net gou alles, want is 'n internis en 'n kardioloog vir ou sê, Jorie, ons het jou vandag nodig. Dag ek laat ek kom. Jene, en ek jaag soontoe, kom nou by die ICU en oom Jean is daar in 'n kamertjie daar een kant. Dis donker. Gordyne is toegetrek en die internis en die kardioloog sê vir my, hoorie, hierdie oom se situasie is krities as hy nie die ondersteuning kry nie, maar as hy die ondersteuning kry, weet ons gaan ons vir hom kan help en sal hy kan gesond word. Wil jy nie net help nie, want die oom het al sy goeders nou afgepluk en hy het gesê sit die ligte af en maak dit donker hier, ek dink is my tyd. En nou ken ek vir oom Jean, ons het al baie mooi dinge saam gedoen, saam gebid, wonderlike dinge beleef, hoe ja, ons van ons gebedsake saam vir die Here gegee het. So ek was nie 'n vreemdeling vir oom Jean nie. Maar oom Jean was seker hier so 77, 78 rond daar rond. En nou maak ek die deur saggies oop, want ek hoor hy is kwaad. En oom Jean sien my, hy sê, Dominee, kom in asseblief, ek dink is nou my tyd. En ek staan by hom en gesels, oom Jean sê vir my, ek is nou siek en sat vir hierdie dokters wat sukkel om my gesond te kry. Ek is 77 jaar oud, ek het hierdie goeders afgepluk, maar die dokters wil my nie laat gaan nie. Ek wil uitloop en ek wil gaan. En nou lê ek hier so en ek wil regtig vra, wil jy nie vir die Here vra dat hy my nou kon kom neem? Ek is reg, ek het vrede gemaak met almal, ek is regtig reg. Ek sê, oom Jean, ons kan dit bid vir die Here, maar ons weet nie of dit sy wil is nie. Ons weet dat die